neem gravitas, passie, individualisme, vakmanskap en terroir, meng het in een houtvat en je komt uit bij die stoutseen van die Suid-Afrikaanse wijnbedrijf, Eben Sadie. Weggesteek van alle glits en glamour en al met een nederige 10 kilometer plaaspad langs, lee onpretentieuze en weggesteekte wijnkeller in die hart van die Swartland. En het is hier waar ik bij Eben Sadie kuier. Hulle sê jy is die eerste celebrity wijnmaker in die land. Man, ek dink hulle het miskien maar nog net genoeg blootstelling gehad. Ek dink is een geweldige groot hoeveelheid mense in Suid-Afrika wat ongelooflike bydra lever tot Suid-Afrika en as genoeg karakters daar buite. Jy gebruik net kerkproppe? Ja nee, ek gebruik net kerkproppe. Ek dink is deel van wijn, ek dink is deel van die terroir, ek dink is deel van ons geskiedenis en die traditie. Ek sê altyd, vir my is die skroefprop een van twee dinge. Dis die type ding wat ek op my bierman of op iemand anders se wijn wil sien, want dit is so makkelijk om het oop te maak. Weerens, dit gaan nie oor wat prakties en wat conventioneel is nie. Dit gaan oor wat deel van die geskiedkundige oorsprong van wijn is. En ja, ek gebruik net kerk en ek het die probleme nie. Jou Palladius het 10 verskillende variëteite in. Dit is korrek. Die Palladius is ons witwijn versnit. Dit is nie net 'n unieke versnit wijn vir Suid-Afrika nie, maar ook vir die hele suidelike halfrond. Die type versnit kom wel voor in die noordelike halfrond al vir geruime tyd. En die Grenache is 'n groot komponent van die finale versnit en 'n belangrike deel van die wijn. Ek het echter vroeg vandag hierdie Grenache Blanc op sy eie getrek, net as 'n voorbeeld. Dit gaan natuurlijk een deel vorm van een toekomstige versnit van Palladius, maar ek dink vir die doel van die oefening, om op sy eie te proe en sy karaktereigenskappe te bespreek, dink ek sal die beste wees as het net op sy eie proe. En op die smaak, gewoonlik, Grenache het geweldige tanninstruktuur en het geweldige gevoel in die mond. En het gee baie diepte aan die versnit wijnse palet. En ja, dit is belangrik, denk ek, in die finale versnit. Cheers! Ek kan nog ure en dae in Eben se geselskap deurbring. Prikkelend, individualisties en glad nie in 'n wynvat gedruk.